Goeiemôre. Dis tyd om sportnuus te praat en ons begin met rugby. Die Bulls het die belowende jong veelsidige voorspeler Henry Stassen verloor vir omtrent 6 weke nadat hy die afgelope naweek die veld moes verlaat in Buenos Aires met 'n ligamentbesering. Stassen gaan Donderdag 'n spesialis sien, maar die aanvanklike diagnose is vir omtrent 6 weke op die kantlyn. Stuart Berry gaan Saterdag geskiedenis maak wanneer hy die eerste Suid-Afrikaner word om die skeidsregter te wees in die eindstryd van die Pro 14. Berry sal in beheer wees van die beslissende wedstryd in die toernooi tussen Leinster en Scarlets in Dublin. In ander rugbynuus, die nuweling Wasps flank Jack Willis gaan Engeland se toer na Suid-Afrika toe misloop nadat hy 'n ernstige kniebesering opgetel het wat volgens sy klub hom op die kantlyn kan hou vir tot 'n jaar. En laastens sokkernuus. Engeland se bestuurder Gareth Southgate het vandag aangekondig dat die doelskopper Harry Kane kaptein sal wees van Engeland by die Wêreldbeker in Rusland. Die 24-jarige Kane het 41 doele aangeteken in alle kompetisies verlede seisoen, met Tottenham wat derde geëindig het in die Engelse Premier Liga.